Steek jou hand op as jy sê, hier's iets in ons huis nie lekker nie. Vir ouers sê, om jou kinders se foute onder 'n mat in te vee, is jy besig om jou kind vir die tronk of vir die graf voor te berei. Sit met jou kind, deel met hom en straf hom. Partykeer kan 'n mens net met 'n kind praat, maar partykeer moet jy straf. Jy moet met jou kind praat, anders berei jy hom voor vir die graf of vir die tronk. Kom ons bid saam. Jy moet in jou hart bely. As jy nie gaan opreg lewe met God nie, gaan dit jou tref. Julle hoor my? As jy gaan skelm rook weer, Tiaan, ek is nou eerlik met jou, ek gaan jou nie, ons sal nog maandag kyk wie gaan in Turksvlei-landing werk, maar hoor gou mooi, ek gaan nie eers meer oor mense wat aanhoudend dieselfde sonde wil doen. Ek gaan nie eers meer karring met hulle nie. As hulle wil ondergaan, dan is dit jy wat besluit jy wil ondergaan. 'n Mens het 'n keuse. Vader, ek kom nou in die naam, bo alle name Jesus Christus, ook daar by die huis. Steek jou hand op as jy sê, hier's iets in ons huis nie lekker nie. Maar nou moet jy weet, na so gebed, daar gebeur die dinge. In Jesus naam bid ek nou. Ons breek elke vloek. Ons breek elke demoniese ding. Ons breek alles wat mense oor mense uitgespreek het. Gesê het, ons stuur demone, daai vrou na haar toe. Ons breek dit nou af in Jesus naam. Nou Here, bid ek, laat hierdie klomp oorwinnaars sal raak. En ophou sal in 'n hoekie sit, ooh, hulle demone gestuur. En sal sê, ek is 'n oorwinnaar. Het Dawid in die slagveld in 'n hoekie gaan sit en sy polse gekou? Nee, hy het die slingervel gevat en hy het geact. Amen. Here, mag elkeen vrymaking kry. Daai demoon wat nog in jou treiter, ek dryf hom nou uit jou uit in Jesus naam. Sien jy nie? Daai demoon praat ek van. Uit, sê gou, ek bely al my sondes. Sê gou, ek bely al my sondes. Sê, ek wil vrykom, Jesus. Here, U is lief vir my. Sê, Here, dankie dat U lief is vir my. Sê, dankie Here, dat U lief is vir my. Ek bid Johannes 8 vers 32 oor haar, die waarheid en die vryheid. Nou gaan ek hy demone wegkry, hoor. Uit haar uit, elke demoon. Lukas 16 sê, en ek sal trap op elke demoon. Dan bestraf ek dit in Jesus naam. Maar as dit die Heilige Gees is, eer ek U in Jesus naam. Uit haar uit in Jesus naam. Elke demoniese mag. Sit jou hand so op haar kop. Dankie Here. Amen. Vader, ons maak seker, ons glo in tale, ons glo in profesie, en ons sal die Heilige Gees nooit teestaan nie. Maar as dit 'n taal is wat nie van U is nie, wat ons al dikwels gekry het, verwerp ons dit in Jesus naam. As dit die Heilige Gees is, nie self gemaak nie, nie mens gemaak nie, nie duiwels gemaak. Van die Heilige Gees is, spreek ons seëninge uit in Jesus naam. 1 Johannes 4 sê, geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel hom op die proef of hy uit God is, want baie valse profete het uitgegaan, en hieraan ken julle die gees van God. Hy wat bely dat Jesus in die vlees gekom het, is uit God, my kinders. Maar hy wat dit nie kan bely nie, is nie uit God nie. Alle geeste wat in haar is, die gees wat in haar is, bely dat Jesus in die vlees gekom het. Die ander gaan in Jesus naam. As hy, gaan sit maar, dankie. Wat is dit? Ek is net jammer oor alles wat ek in my maal gedoen het. As mamma hulle dit sien, ek erken, ek het baie seer gemaak. Ek is jammer en prys die Here dat die Here vir my na hierdie plek toe gebring het. Dankie Vader en dankie oom Roos dat oom my help. Okay. As hierdie woorde opreg is, gaan jy groei. In Jesus naam.